Patrick Annemeyer, ons eerste span netbal kaptein. Hallo, ek is Demi Murray en ek is die onderkaptein van ons span. Vertel ons bietjie, hoe was julle seisoen hierdie jaar? Dit was definitief een van ons grootste opbouende seisoene, sal ek sê, want ons het soos ons tellings teen die vorige jare is baie beter as hierdie jaar as wat dit vorige jare was. So ek sien uit. En wat is jou span se sterkpunte? Definitief harde werk. Ons werk baie baie hard en ons het 'n baie hegte band. En ons almal motiveer mekaar, wat amazing is. Ek voel ons gees in ons span is net van topgehalte. En wat is jou filosofie as 'n kaptein? Wel, ek glo dat ek my rokkie wil in 'n beter toestand vir iemand anders gee as wat ek hom gekry het. So ja. En vertel ons net 'n bietjie van interskole. Hoe ervaar julle interskole? Ons is baie baie opgewonde. Ons sien baie baie uit. Ons het vir ons mikpunt gestel en ons het doele wat ons wil bereik vir interskole. So ons is regtig regtig baie baie opgewonde. Ja. En enige boodskap vir julle span of ander spanne? Ek sal vir my span, sy sal vir almal sê dat ek wil net hê julle moet julle alles gee en ek weet julle kan en daai fight wil ek net weer sien, want julle weet ons almal het dit, so ons kan dit doen. Definitief dieselfde. Ons beklei regtig hard. Ons het die hart. Awesome, baie sterkte. Baie dankie. Baie dankie.